Kom ons begin met die gewoonte wat ons nou al gisteraand begin het en dit is om te bid. Onse Vader wat in die hemel is, baie dankie Heer dat ons weer eens hierdie geleentheid het om na u woord te keer om oplossings te soek vir hierdie dilemma's wat ons om ons sien ontvou. Heer, ons weet dat u alleen in beheer is. Dis u wat konings aanstel en konings afstel. U is in beheer ook van ons situasies. Ons weet ook dat ons nodig het dat u Heilige Gees ons moet rig, omdat ons met u woord besig is en ons vra nou sy teenwoordigheid waar ons ook al is. En Heer, wanneer ons in hierdie lesing kyk na tekens en veral die finale teken, bid ons dat u ons gedagtes sal lei. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Ek is heel opgewonde om weer vandag saam met julle te kan kuier. Interessante lesing waarna ons kyk vandag en so relevant. Ons kyk na Openbaring se grootste eindtyd gebeure. Nou almal van alle agtergronde en kulture is angstig. Hulle is bekommerd oor wat gaan gebeur. Die gebeure in die VSA is maar sprekend hier van hierdie afgelope verkiesing, maar hier ter plaatse alles wat ons al reeds genoem het, die plaasmoorde en die misdaad. Wat is volgende? Openbaring onthul God se plan vir die toekoms duidelik. Maar kom ons onthou net eers ons tema. Onthou julle, as dit in die Bybel is, dan glo ek dit. As dit nie ooreenstem met die Bybel nie, dan is net eenvoudig nie vir my nie. Nou ja goed, Openbaring begin en eindig met die glorierijke koms van Jesus en ek vermoed, dit is dus belangrik dat ons kennis neem daarvan. In Openbaring 1 vers 7 lees ek, kyk, hy kom met die wolke en elke oog sal hom sien, ook hulle wat hom deursteek het. En al die geslagte van die aarde sal oor hom rou bedryf. Ja, amen. U sien, Openbaring wil dat ons ons oë moet oplig van die aarde af na die hemel toe. Vers 7 sê toch, kyk, hy kom met die wolke. En die laaste hoofstuk bevestig die nabyheid van die wederkoms van Christus. Openbaring 22 vers 20 sê, hy wat dit getuig sê, ja, ek kom gauw. Amen. Ja, Openbaring het 'n hartklop van verwagting, lewe en afwagting dat die beloftes gauw vervul sal word en Jesus sal terugkeer. Maar daar is 'n vraag wat ons moet vra. Hoe gauw is gauw? Is dit nie al eeuwe nie? Het almal nie maar geglo dat dit gauw sal gebeur nie? Is daar enige bewyse in die Bybel dat Jesus se koms naby is? En indien wel, wat is die tekens? Ons lees hiervan in Matteus 24 vers 3. En toe hy op die Olyfberg gaan sit het, kom die disippels alleen na hom en sê, vertel ons, wanneer sal hierdie dinge wees? En wat is die teken van u koms en van die volleinding van die wêreld? In hierdie hoofstuk vind ons meer as 20 tekens van sy wederkoms. Jesus assosieer in hierdie hoofstuk meesterlik die gebeure rondom die val van Jerusalem in 70 na Christus met die wat aan die einde van die wêreld sal gebeur. Hy verskaf tekens wat sal voorkom in die godsdienstige wêreld, die politieke wêreld en in die gemeenskap. In die godsdienstige wêreld sê hy, sal daar valse Christusse en profete wees. Matteus 24 vers 24 sê, want daar sal valse Christusse en valse profete opstaan, en hulle sal groot tekens en wonders doen, om as dit moontlik was ook die uitverkorenes te mislei. Ons moet 'n toename verwag in godsdienstige leiers, wat mense van die woord van God af sal wil weglei, en hulle aandag vestig op valse tekens en wonders. En onthou gerus maar, dat alle tekens en wonders nie noodwendig van God af is nie. In Openbaring 16 vers 14 lees ons, want dit is geeste van duivels wat tekens doen, wat uitgaan na die konings van die aarde en die hele wêreld, om hulle te versamel vir die oorlog van daardie groot dag van die almagtige God. Hierdie valse leraars sal die wonderwerke voorhou as bewys dat dit waar is wat hulle sê, maar die tekens
mag duivels geïnspireerd wees. Hoe nader aan die oorspronkelijke, hoe meer geloofbaar maakte die valse. Pas op vir godsdienstige leiers, wat jou van die Bijbel af weglei. As hulle die Bijbel omseil, moet jy voorzichtig wees. Dis hoekom ek van julle verwag, om te gaan toets of dit wat ek sê strook met die woord. Valse leiers kom ooral in die wêreld voor. Bijvoorbeeld Shoko Asahara van Japan publiseer in 1992 een boek waarin hy homself die titel Lam van God toedig. Hy leer dat hy sy volgelinge sy sondes kan vergewe en hy maak nog ander aanmatigende toeëenings vir homself ook. In die afgelope 50 jaar was daar een geweldige toename in selfgerekende geestelike leiers. In Afrika kry ons bijvoorbeeld vir Joseph Kipwetere en Credari Moerinde, om maar net twee te noem. Jesus' woorde vertel ons ook inderwaarheid om een geweldige belangstelling in die okkultiese wêreld te verwag, in bonatuurlike verskynsels en fenomene. En dit gebeur vandag precies soos Jesus 2000 jaar gelede gesê het. Okkultiese boeke verkoop soos soetkoek, mense wentel na sieners en okkultiese kunstenaars. Die tekens is besig om voor ons oë vervul te word. En dan begin Jesus uitwy oor die politieke gebeure. Hy bespreek internationale konflik, oorlog. Matteus 24 vers 6 sê hy, en julle sal hoor van oorloë en gerugte van oorloë. Natuurlik het ons nog altyd oorlog gehad, maar kom ons kyk mooi na die teks. Dit sê oorloë, meervoud. Matteus 24 vers 7 stel het so, van die een nasie sal teen die ander opstaan en die een koninkryk teen die ander. Net voor die einde sê Jesus dat daar internationale konflik op globale skaal sal wees. En ja, die 20ste eeuw was die bloedigste van almal sover. Een socioloog beraam 180 miljoen sterftes van oorlog alleen in die 20ste eeuw. En in die 21ste eeuw is daar konflik en oorlog, die Tweede Kongo-oorlog, oorlog teen terrorisme, die Darfur-konflik, die Israel-Libanon-konflik, Rusland en Georgië, Baluchistanse oorlog, Ethiopië en Somalië, Jemen, die Oekraïne-stryd, Gaza en die ISIS-insurgentie, om maar een paar daarvan te noem. Ja, wêreldvrede is maar baie broos. Die Bybel sê, alle menslike poging sal fataal wees. Paulus beskryf dit so, in 1 Thessalonisense 5 vers 3, want wanneer hulle sê vrede en veiligheid, dan oorval 'n skielike verderf hulle, soos die barensnood 'n swanger vrou, en hulle sal sekerlik nie ontvlug nie. 'N klassieke vredesooreenkoms wat alle oorloë sou beëindig, was byvoorbeeld die verdrag van Versailles van 28 Junie 1990, En kort daarna volg die Tweede Wêreldoorlog en gee aanleiding tot die stichting van die Verenigde Nasies. Maar ook die Verenigde Nasies val. Die wêreld is versonke in oorlog. Die Bybel sê, wanneer hulle sê vrede en veiligheid, dan oorval 'n skielike verderf hulle. En die Bybel is akkuraat. Die Bybel sê, Jesus sal weer kom, wanneer die mens potensiaal het om die wêreld te vernietig. Openbaring beskryf dit so, in Openbaring 11 vers 18, en die nasies was vertoornd, en die toorn het gekom in die tyd van die dode, om geoordeel te word, en om die loon te gee aan die diensknegte, die profete, en aan die heiliges, en aan die wat die naam vrees, klein en groot, en om die verdervers van die aarde te verderf. Hy kom wanneer mens die kapasiteit het om die aarde te vernietig, die verdervers. Vandag kan ons dit doen. Jesus sê, die mense sal vreesbevange wees, dan sal hy kom om ons te verlos. In Lukas 21 vers 26 lees ons, en mense se harte beswyk van vrees en verwagting van die dinge wat oor die wêreld kom, want die kragte van die hemele sal geskud wees. As jy bevrees is, moenie om jou kyk nie, kyk op, want sy wederkoms is naby. Kom ons kyk na die natuur. Ons lees van wêreldwye hongersnood. In Matteus 24 vers 7 sê dit, want die een nasie sal teen die ander opstaan, en die een koninkryk teen die ander, en daar sal hongersnoode wees. Maar was daar nie maar altyd hongersnood nie?
Weer eens, die tekst praat van hongersnoode, meervoud, op internationale skaal. Die Verenigde Naties praat van een ernstige voedseltekort in 38 van die grootste landen van die wereld. Een zesde van die wereldbevolking zal honger gaan slaap vanavond. 2 biljoen mensen, een derde van die wereldbevolking, is chronisch honger. Jezus was absoluut accuraat. 10.000 mensen sterven per dag van honger, 3,5 miljoen per jaar. Vergelijk dit nou met die plaasmoordencijfer om die omvang te verstaan. En moet nie denk dat ik die plaasmoorde afspeel nie. Dis erg, baie erg. Kijk gerus Afriforum se video. Droogtes. In Somalië alleen wordt 260.000 mensen geraakt door die droogte van 2011. Die helft van hulle nog nie eers 6 jaar oud nie. Kom ons kyk wat sê die tekst nog. Pestsiektes, Matteus 24 vers 7. Want die een nasie sal teen die ander opstaan, die een koning teen die ander, en daar sal hongersnoode wees en pestsiektes. Dis vreemde siektes wat mense oeste en die omgeving beïnvloed. Matteus 24 sê, daar sal hongersnoode en pestsiektes wees. Die profesie is besig om vinnig vervul te word. Daar word 1 biljoen gevallen van pestziektes wereldwijd aangemeld. 1 miljoen sterfgevallen aan vectordraande pestziektes soos malaria, Kongo-koors, geelkoors, Japanese encefalitis enzovoorts, volgens die verslag van die Wereldgezondheidsorganisatie van 2016. Aan 104 wetenschappelijke Nobelprijswinners en 1500 prominente internationale wetenschappelijkes teken een document Warning to Humanity. Hulle verklaar, no more than one or a few decades remain before the chance to avert the new threats we now confront will be lost and the prospects of humanity immeasurably diminished. Wat van aardbevings? Matteus 24 vers 7 sê, aardbevings op verskillende plekke. 50 per dag, 20.000 per jaar. Sedert die begin van die nieuwe millennium wordt gerekend dat daar 800.000 sterftes als gevolg van aardbevings en die gevolglike tsunamis was. Jezus gaan voort in Lukas 21 vers 11 en daar sal groot aardbevings op verskillende plekke wees en hongersnoode en pestsiektes en daar sal verskriklike dinge en groot tekens van die hemel kom. Hierdie oplewing in die natuur kom voor in orkane, tyfone, tornado's, vloede en brande in vinnige opeenvolging. Miljoenen word beïnvloed. Hierdie natuurlijke rampen is alles tekens van die spoedige naderende wederkomst. In die gemeenskap vind ons dat morele verval ooral voorkom. In Matteus 24 vers 37 lees ons, en net soos die dag van Noag was, so sal ook die komst van die seun van die mens wees. Soos in die dag van Noag. Hoe het die gemeenskap gelyk? Matteus 24 vers 38 geef ons die antwoord, want net soos hulle was in die dag voor die sondvloed, toe hulle geëet en gedrink het, getrou en in die huwelik uitgegeet, tot op die dag dat Noag in die ark gegaan het. Nou wat is verkeerd met eet en drink? Niks. Wat is verkeerd met trouwen en in die huwelik uitgee? Niks nie. Maar die tekst verwys na mense wat aanhou om selfgesentreerde godlose levens te lei. Hulle eet en drink uitermate. Plezier domineer hulle levens. Het julle al opgemerk op die sosiale media, hier na die naweek toe, dan word daar prentjies gegee van een glaasie wijn en so, die wijn staan gereed. Ja. Dis hoe dit is. Noag het verklaar dat de vloed kom en hy wys die mense op hulle morele verval, maar die mense hou net aan met hulle selfgesentreerde levens. Hulle word nie geestelik geroer nie. Hulle bekeer hulle geensins van hulle sondes nie. Hulle denke is besig. Hulle is tevrede met hulle eie levens. Die ewigheid is vir hulle irrelevant. Wat van vandag? Toe Jesus verwys na die trou en in die huwelik uitgee, het hy verwys na die verbrokkeling van die gesinseenheid. Sien ons dit vandag gebeur? Die Bybelse model vir die gesin word in ons moderne samenleving vertrap. Egskeiding en verbreekte verhoudings beïnvloed miljoene mense. Kinders uit vaderlose huise word veral geraak. Hulle is baie meer blootgestel aan selfmoord, kriminele gedrag, dwelmmisbruik en gedragsversteurings. Die profesie word voor ons oë vervul en die gemeenskap is gevul met seksuele immoraliteit. Dank die Here dat hy ons harte gezond kan maak. Hy kan jou gezond maak.
Ons leef in een wereld van misdaad en geweld. Genesis 6 vers 11 en aan lees ons, maar die aarde was verdorwe voor die aangezig van God en die aarde was vol geweld. Toe sien God die aarde aan en dit was verdorwe, want alle vlees het sy wandel op die aarde verderwe. Die Wereldgezondheidsorganisatie rapporteer in 2014 as volg 475 moorde per jaar. Weet jy, in die afgelopen maand is 1 in 4 kinders fisies mishandel, 1 in 3 vrouwen is mishandel en 1 in 17 ou mense is mishandel. Maar die Bijbel praat ook van economische onzekerheid. Jakobus beschrijft dit so in Jakobus 5 vers 1. Kom nou julle rijkes, ween en huil oor die ellendes wat oor julle kom. Julle rijkdom is bedorwe en julle kleren is door die motte verniel. Julle goud en zilver is verroes en julle roes sal tot een getuienis teen julle wees en sal soos een vuur julle vlees verteer. Julle het skatte vergader in die laaste dae. En Johannes beklemtoon dit in Openbaring. In Openbaring 18 vers 16 lees ons, wee die groot stad wat bekleed was met fijn linne en purper en skarlaken en versierd met goud en edelgesteente en perels, omdat in 1 uur soveel rijkdom verwoes is. Kom ons kyk. Oorlog veroorzaakt dat miljoene vlug, aandele beurse val, aardbevings, tsunamies, orkane, vloede en brande vernietig huise en besighede en miljoene mense moet op bykans niks oorleef nie. Jezus, kom! Die profetie word voor ons oor vervul, die tekens word vervul, valse Christus en profete, oorlog en gerugte van oorlog, beroepen op vrede, hongersnode, pestsiektes, aardbevings, seksuele immoraliteit, gesinne wat verbrokkel, geweld wat die lande vul en ekonomiese onzekerhede. Maar daar is nog een teken, die finale teken. In Matteus 24 vers 14 lees ons, en hier die evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wereld tot een getuienis vir al die nasies, en dan sal die einde kom. Openbaring 14 echo die gedachte. Openbaring 14 vers 6, en ek het een ander engel in die middel van die lucht sien vlieg met een ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke. Hierdie teken is snel bezig om vervul te word. God is aan die beweeg. Die profesie word vervul. Ons staan op die drempel van die koninkryk van God. God doen een beroep op mans en vrouwen, op jou en my, om gereed te wees vir sy wederkomst. Glo jy vandag dat Jezus spoedig gaan kom? Ek wil jou uitnooi, vriend of vriendin, om saam met my die Here te vra om ons te help om gereed te wees. Here, ek wil gereed wees. As daar iets is wat scheiding maak tussen jou en Jezus, wil ek jou nooi om vanavond een volle oorgawe aan Jezus te maak. Ek nooi jou om my vanavond persoonlik te laat weet, nie op die groep nie, maar laat weet my persoonlik met 'n WhatsApp boodskapie of jy ook gereed wil wees. Ek hoor graag van jou. Amen. Onse Vader wat in die hemel is, dankie die Heer dat ons vandag kon kyk na 'n klomp tekens, maar vooral daar die finale teken, die uitdra en die leef van die ewige evangelie, dat hierdie boodskap versprei moet word, en sodra hierdie boodskap versprei is, dan sal U kom. Here, ons sien hoe vinnig dit gebeur. Ek self het gesien hoe die werk daar in die ooste, in Moldova en Oekraïne en Georgië en Armenië so vinnig versprei het. 4130 lesings gelyktydig aangebied oor 'n tydperk van 2 weke. Here, die werk is besig om teen 'n tempo vooruit te gaan reg oor die wêreld. Ons sien dat daar die boodskap is besig om ooral oor verkondig te word. En dit beteken ons staan op die drempel van die koninkryk. Here, help ons om gereed te wees. Ek wil gereed wees wanneer U kom. Amen.